Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordeenkings. Ja, daar is baie groot opgewondenheid hier, want my kind en twee meisie het kom kuier. So, ja, daar is ons nou vir 'n ouer geen groter vreugde as om jou kinders by jou te hê nie. Dit is net so lekker. Ja, dis naweek, ek hoop jy geniet die naweek. Hier by ons moet erken en op 'n punt kom ons sê die Zoom dienste hier rondom Wene net nie vir ons gewerk nie, omdat die internet is net onstabiel. So die enigste oplossing wat ons kon kry, is dat ons van hierdie Sondag af die oggend 8:00 gaan ons 'n erediens in Wene kerkgebou hê, en dan die oggend 10:00 is daar 'n erediens in Escort. Diens in Escort gaan dan gezoom word na Mooi Rivier toe op die stadion. Dis ons beplanning, en dan sondagmiddag 3:00 is ons kerssangdiens. So ek vra sommer vir almal, doen vir ons voorbereiding rondom dit, dat mense ook sal opdaag, en dat, ja, baie van die praktiese reëlings, dat ons ook dit sal regkry. Okay. Maar ons gaan voort met ons teks uit 1 Tessalonisense 4, en ons is by vers 12. Dan sal julle eerbare leefwyse die agting van die mense buite die gemeente afdwing, en julle sal van niemand afhanklik wees nie. Vriende, hier is 'n paar goed wat ons moet hoor. Die een ding is dat ons as gelowiges tog 'n eerbare leefwyse moet hê. En dit het baie te doen met hoe ons teenoor ander mense op Ja, dit het ook te doen met hoe ons finansieel teenoor ander mense optree. Het 'n jong man vir my vertel hoe dit 'n saak van eer is om geen mens finansieel in te doen, wanneer hy enige vlak besigheid met iemand doen. En vriende, dit moet eintlik van ons almal waar wees. Nee, dat ons in elke opsig eerbaar teenoor mekaar optree. Die gemeente hier, alhoewel hulle vervolg was, het hulle regtig die agting van die mense rondom hulle gehad, oor die manier wat hulle liefde teenoor mekaar uitgeleef het. Reg deur die eeue in krisis het gelowiges, selfs die ongelowiges, se agting gehad oor die omgee wat hulle wys in omstandighede. Ja, vandag leef ons in 'n tyd wat mense baie krities teenoor die kerk is. Wat mense daarvan hou om te sê, ja, maar daai ou sit in die voorste banke in die kerk, maar kyk wat doen hy. Dis mos nou mense se gunsteling sê. Ja, hy is elke Sondag in die kerk, maar kyk wat doen hy. Dit is sodat die wêreld daarvan hou om ons te oordeel. Maar vriende, ons moet ook op 'n manier leef dat die wêreld hof skaam kry. Ons moet op 'n manier leef dat hulle agterkom. Maar die Here Jesus Christus maak 'n verskil. Ons moet leef dat hulle agterkom, dat die Here Jesus leef. Want dit gaan eintlik ons net oor hom. So kom ek en jy gaan leef dit vandag. Kom ons bid saam. Here, Heilige Gees, U waai soos die wind oor duisende koringlande, binne en buite die grensdrade, want U wind waai waar hy wil. Here, Heilige Gees, U is die son wat op die grond skyn en die kleinste saaitjie tot lewe laat ontkiem, sodat dit tot 'n yslike boom kan groei. Here, Heilige Gees, U is die moeder arend wat onder haar kleintjie sweef. Hy hoogtes hou u kinders sorgsaam dop. U is ver verhewe bo die storms van die wêreld. Here Heilige Gees, u is die wit wolk waarin ons kan skuil. U is die een wat ons by ons broer Jesus bring, sodat ons ons kop op sy skouer kan laat rus. Here Heilige Gees, u is die liefde van vriende. In die liefde van vriende bou u vir ons 'n gesellige huis. Die hemel is oral waar U by ons is.
U sing U soet lied in elkeen se hart, wat deur U by God uitkom. Amen. Vrienden, baie mooi naweek vir elkeen van U. Tot ziens.